ist Unsinn auf Jona, auf Menani. Daardie plaas se gemeenskap. Lukas kyk na die opvoeding van kinders, van die families, met al haar. Sonder Lukas is daar niks nie. Hy is net jou pa, hè? Hy kon altyd voorspel wanneer om te plant. Ja, hy was byna altyd reg geweest. Nee, nie byna nie. Lukas, het al iets gebeur? Het niks gebeur nie. Hier is ingeskakel op Klankkoerant oggenduitgawe op Radio Pretoria en ons het pas verneem van nog 'n plaasmoord en volgens die jongste inligting is die polisie op pad na die plaas. Ja, die inligting wat ons gekry het is dat tans 30 plaasmoorde hierdie jaar gesien is. Ons trek nou eers by September en dis net in hierdie area. Is en dit en al die moorde. Wys my iemand wat vandag nog wil boer. Elke keer is haar boer vermoord. Sterf haar iets in ons binnenste. Vra vir enige plaaswerker hier, maar die inpak van net een plaaswoord op hulle is. Klein bietjie taal. Dis nou wel nie meer 'n kwessie van beroof of diefstal nie. Dis uiteraard boer. Klein bietjie godsdiens. Ek en jy gaan nog hier boer tot hulle by daardie grond afsak. Klein bietjie geskiedenis. Uiteindelik 'n klein bietjie van wees is. En ons bitter min van ons oor.